Ek wil vanoggend praat oor wysheid, goddelike wysheid en kennis. Wat is die verskil tussen kennis en wysheid? Between knowledge and wisdom. What is the difference between it? Because sometimes we get confused about it. Ons word ons verstaan nie wat is om kennis te hê, wat is om wysheid te hê. Ons dink as ons kennis kry van die Bybel wat goed is, want ons moet die Bybel leer. Maar ons kan nie die kennis van die Bybel net hê en dit nie toepas in wysheid. Want jy sien die woord van die Here sê, wanneer ek en jy wysheid nodig het, moet ons hom vra, sodat ons wysheid kan kry. En wanneer ons wysheid begin kry, begin ons die woord van God verstaan. Amen? Want vanoggend saam met preek, ons moet die verskil kry tussen kennis en wysheid. Want jy sien, kennis bring vir jou net dinge om jou te leer deur die wêreldstelsel, maar wysheid bring vir jou 'n pad en maak vir jou 'n pad oop om saam met die Heilige Gees dinge op hierdie aarde kan nou plaasvind wat die Here Jesus vir ons gesê het toe die dag toe hy sy disippels sê, ek gaan na my Vader om vir julle plek voor te berei. Laat julle dit kan doen wat ek gedoen het en nog meer. Jy kan dit nie met kennis doen nie. Jy doen dit met die kennis van die woord, maar met die wysheid van God. Die insig wat God jou gegee het. Naamlik die Heilige Gees. Want jy sien, wanneer jy en ek die Heilige Gees ontvang, dan kry ons die wysheid van God. Voor dit het ek en jy nie wysheid nie. Ons het kennis. Amen? Jy kan gaan leer graad na graad na graad na graad. As jy nie die Heilige Gees het nie, dan ken jy nie God nie. Dan weet jy van God. Jy ken al sy goed wat hy geskryf het. Maar omdat jy nie 'n verhouding het nie, is daar nie wysheid wat jy kry van hom nie. En ek gaan julle wat bewys in God se woord. Want jy sien baie van ons studeer die woord en ons lees en ons kan ons fokus net op, is dit reg, is dit verkeerd, is dit reg, is dit verkeerd, in plaas van ons fokus te sit op die Here Jesus en op die woord van God. En die liefde wat hy vir ons het. Fokus ons net op die negatiewe dinge om te kyk wie doen wat verkeerd. Pastoor, is dit verkeerd om dit te doen? Pastoor, is dit verkeerd om dit te doen? Weet jy wat? Wanneer jy die Gees van God in jou het, sal hy jou lei. En hy sal jou waarsku. Hy sal jou die wysheid gee. Want hy is deel van die Trinity wat Pastor Susan oor gepraat het. Ek weet nie of dit foundation is of laas Sondag nie. Ek raak nou confused wanneer dit is. Hy is deel van die Trinity. Trinity is God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. Al drie werk in een. Amen? So ons begin besef hoe belangrik dit is om die Heilige Gees in ons te hê, sodat ons God se wysheid kan uitleef vir wat God vir ons het. Wanneer ons die wysheid van God het, dan begin ons die krag van God ook ervaar in ons lewens. Want die kennis wat ons het dan, kan ons omsit in dade. Amen? Dan sit ons om in dade deur die Gees van God. Want al die skrifgeleerdes, mense, kom ons gaan kyk net in die Nuwe Testament, waar die skrifgeleerdes op die hoeke gestaan het en gesê het, maar dit staan geskryf in die woord van die Here. Maar daar was niks lewe in hulle nie, hulle het nie die Gees van God in hulle gehad nie. Hulle was net skrifgeleerdes. En Jesus het gekom en hy het gesê, julle ander geslag. En tog het hy die woord geken, van voor tot agter. Maar daar was geen verhouding tussen hulle en God. Daar was hulle het geen plek gemaak vir Heilige Gees nie, want hulle was vol van hulle eie kennis. En ek wil kom
en ek wil die woorde uithaal, wat God gesê het was die wysste man nog ooit, en dit is wie? Salomo. Salomo was die wysste man nog ooit in die geskiedenis van die begin, behalwe ek praat nie van die Here Jesus nie. En die Here het gesê, Salomo, wat soek jy? En hy het gesê, ek soek, Here, gee vir my wysheid om hierdie volk van U te lei. En die Here sê, weet jy wat, ek gaan jou die wysheid gee, wat geen mens nog ooit sal kan droom nie. Maar by dit sal ek vir jou gee al die skatte van die aarde, en jy sal ryk wees. En hy was nog steeds die rykste man nog ooit. Nie Bill Gates of wie ook al is nog so ryk soos Salomo nie. Niemand. Hy het tempels gebou van goud. Uit egte en regte goud het Salomo tempels gebou, wat hulle nou vind in Israel en oral daarso, wat hulle vind. So dis nie 'n myth nie, dis nie 'n storie nie. Hierdie is facts, hierdie is die waarheid. En as ons gaan na Spreuke 3, hy sê, my seun, moenie vergeet wat ek jou geleer het nie. Moenie vergeet wat ek jou geleer het nie. Hou vas aan my opdragte. Mense, hou vas aan die woord van God. Hou vas aan dit wat God jou geleer en deur sy woord leer. Hierdie Bybel is dieselfde gister, vandag en môre. En hy sal nooit verander nie. Want die woord van die God sê, daar sal nie 'n komma of enige ding uit hierdie woord verwyder word tot in ewigheid nie. Hy sê, hoor hierso, hy sê, julle moet mooi luister, my seun, moenie vergeet wat ek jou geleer het nie. Hou vas aan my opdragte. Dit sal jou wat? 'n lank laat lewe en jou voorspoedig lewe gee. So if you are doing the will of God, you will have a good life, a healthy life, and you will be prosperous. The word of God. Not your own way, my way is the highway, but the way of God. Amen? Moenie dat jy tekort skiet aan liefde, getrouheid, koester dit soos iets waardevol. Nou toe ek dit lees, jy weet die Here gee vir my baie prentjies as ek hierdie goed lees, dan dink ek aan die vrouens het altyd so mooi goedjies om hulle nek en kettingkies en hulle spesiale goed wat hulle vir spesiale geleentheid aandra. Hierdie kettingkie is vir die kerk en hierdie kettingkie is vir die troue en hierdie kettingkie is vir die werk en hierdie kettingkie is vir dit. En dit is wat die Here vir my sê, koester dit soos hulle dit koester. Hulle berg dit op mooi plekkies. Hulle laat dit nie net rond lê nie, want dit is, weet jy wat, want dit is vir hulle waardevol. Dit gaan nie oor die geldwaarde, dit gaan oor, hierheen het ek my kleinkind gekry, hierheen het ek my man gekry, hierheen het ek my dogter gekry, hierheen het ek gekry met my beste vriendin. So daar word waarde aan dit geheg. Moenie dat jy kort skiet aan liefde en getrouheid nie. Koester dit soos iets waardevol wat jy om jou nek draai. Skryf dit op die tafel van jou hart. Skryf dit op die tafel van jou hart. Kry die woord van God in jou hart. Nie in jou gedagtes nie, in jou hart. Jy sal guns en 'n goeie naam verkry. Mense, ons moet verstaan wat God sê. Wanneer ons God se wysheid en ons kom nou by, wanneer ons God se wysheid in ons lewe toelaat, sal hierdie dinge op ons paaie kom in ons lewe gebeur. Dan vra ons baie keer, maar hoekom gebeur hierdie ding en hierdie ding en hierdie ding op? Wat is op jou hart geskryf? Wat is op jou harttafel geskryf? Wat koester jy? Koester jy die wêreldse dinge of koester jy die woord van God? Doen jy die woord van God? Leef jy die woord van God? Dit is so maklik om te sê, ons het nou eendag onderhoud weer gehad vir 'n skatteresse.
En almal wat kom en sê, wat se geloof is jy? Kind van die Here. Dan gaan die een sê, ek is nie kind van die Here nie. Hoe gaan jy gereeld kerk toe? Ek probeer soveel as ek kan. Mense, weet jy wat sê die Here? Kom in my teenwoordigheid met danksegging, met die tromme, die harp en die snare. Kom met 'n joyful hart, kom met 'n opgewonde hart in my teenwoordigheid in. Jy sal guns en 'n goeie naam verkry by God en by mens. You will have favor by God and by people. Wanneer jy aansoek doen vir werk en jy vat jou CV en jy bless hom. Vader, ek dank U Here, ek spreek U woord oor hierdie CV. Ek dank U dat hierdie pos my pos is en ek staan in die woord, Here. U sê ek sal guns by God hê en God en guns by mense. Ek claim hierdie pos in die naam van Jesus. Ek vat dit in geloof. Wie van ons doen dit? Kom ons wees eerlik, wie doen dit? Steek op jou hand. Hoekom nie? Hoekom gebruik ons nie die krag wat die Here vir ons gee nie? Dit wat hy vir ons beloof, dit wat hy vir ons sê nie. Kan julle getuie gee, middelvereniging maak toe. Die meeste van my werk was daar gewees. En hulle sê, sal ek oopmaak nie? Ek sê vir Pastor Koos, vra vir hom. Ek sê vir ons spreek lewe in daai plek, dat hy gaan oopmaak. Dit het 'n jaar gevat, maar hy's oop. En hy nou meer staal wat hy maak, as voordat hy toegemaak het. Het hy nou meer bestellings, en jy sal weet ook, jy sien die lyn. So wanneer jy in 5 staan, op 5 staan in die woord van God, dinge gebeur. Because why? God is in control. God is in control. No man is in control. God is in control of your life. God is in beheer van jou lewe. Spreek lewe oor jou lewe. Hy sê weer, wil hê jy moet mooi luister. Jy sal guns en 'n goeie naam verkry by God en by mens. Vertrou op die Here met alles wat jy het. En hier is 'n steekpunt. Ek het nou met Marina gepraat daarvoor. Vertrou op die Here met alles wat jy het. Pastoor, ek vertrou alles, maar nie met my geld nie. Ek vertrou die Here nie met my geld nie. Ek gee die geld nie vir die kerk nie, want ek vertrou nie die pastoor nie. Weet jy wat, ek het nie jou geld nodig nie. God het ook nie jou geld nodig nie. Dit gaan oor gehoorsaamheid. Dit gaan oor jou blessing. Dit gaan wat God jou mee wil bless. Vertrou jy regtig God se woord? Malagi 3. Wat God vir ons sê. Jy sien, vertrou God met alles. Nie net wanneer jy siek is en dan begin ek en jy bid en sê, Here, ek het hierdie slegte nuus gekry en hierdie en nou begin ek bid en 24 hours bid ek stig en bid groep en al die goed. Hoekom wag tot ons op 'n krisis? Hoekom wag ons tot op 'n krisis wat ons elke dag moet eintlik doen? En hier sê hy vir ons gaan gesondheid hê. Ons gaan guns by mense hê. Ons gaan guns by God hê. Ons gaan 'n lang lewe hê. Ons gaan voorspoedig wees. Hoekom doen ons nie hierdie dinge? Nou wag ons tot op 'n krisis. Vertrou op die Here met alles wat jy het. Moenie staat maak op jou eie insig nie. Moenie staat maak op jou eie besluite en jou eie woord nie. Voor jy 'n besluit maak of doen, vra vra vir God, Here, is dit in U wil? Is dit jou wil dat hierdie ding in my lewe nou moet gebeur? Is dit U wil, Here, dat ek nou 'n ander werk moet kry? Al bied die werk vir my R1000 meer aan. Jy sien ons hart agter geld aan. Ekskuus. Maar die Here het vir jou op 'n plek gesit, sodat jy eintlik miskien iemand se siel kan red. Maar nou gaan ons op ons eie insig, ons eie wil, die wêreld se steel.
En baie keer is ons so ongelukkig, as ons daar kom en ons kry die R1000, dis nie moeite werd. Sê, moenie staat maak op jou eie insig nie. Presies, vra na die wil van God, en alles wat jy doen, presies, vra na die wil van God. Here, wat is u wil vir my? In alles, nie net in hierdie en hierdie, in alles. Hy sal die regte pad vir jou wys. Moenie jou eie, hier is die ding, moenie jou eie wysheid oorskat nie. Ek en jy kan nie sonder God se wysheid in ons lewens, die mense. Jy kan nie, soos water, jy kan 3 dae sonder water gaan, daarna gaan jy dood. Eintlik kan jy nie 'n dag sonder God se woord nie, dan begin jy doodgaan geestelik. Hou eerder die Here voor oor en vir my wat sleg is. Keep your eyes on God, not on the world, not on the world systems, not on the economy. Keep your eyes on God. Believe the word of God. Hoor wat hy sê. Hou eerder die Here voor die oë en vir my wat sleg is. Dit sal jou liggaam, wat sê julle woord? Dit sal jou liggaam gesond hou. Dit sal jou liggaam gesond hou. Vers 8. Jou lewe verkoop, vereer die Here met alles wat jy besit. Gee hom die beste van jou oes. Mense, hier praat hy van wysheid. Wanneer ek en jy die wysheid het, begin hierdie dinge in ons lewens en ons pas dit toe. Kom ek sê vir jou, toets God oor hierdie dinge. En ek praat nie van geld nie, ek praat van in alle opsigte. Hou jou oë op God. In jou huwelik, in jou verhoudings, in jou werksplek. Wanneer jy ongelukkig is, begin in die aand op die knieë kom en sê, Here, ek bring dit voor U. Hierdie situasie is in my werksplek, hierdie situasie is in my huwelik, hierdie situasie is in my familie. Bring dit voor die Here. Hy sê jy sal guns by die God kry en by mens. Vereer die Here met alles wat jy besit. Gee hom die beste van jou oes. Moenie die slegste vir die Here gee nie, man. Moenie die tweede beste gee nie. Wat sê hy hierso? Wanneer ons sê mense ons kort klere vir mense van buite, moenie jou stukkende klere bring wat in jou kas hang en dan sê maar gee dit vir daai man nie. Want wat sê die woord? Wat jy saai sal jy maai. Gaan Edgarstof, Zetkerstof, Pep of waar ook al, gaan koop 'n nuwe hemp en bless iemand met die beste wat jy kan hê, sodat God jou kan bless met sy beste. Amen. Jy sien die kerk leer ons verkeerd. Ag, bring maar wat jy het. So moet die Here maar daar in die agterkas gaan gryp en sê, wat is hier nie, hierdie ding is nie, hy's te mooi vir Koos. Kom ons gee hierdie jou skrap dingetjie wat hier lê. Dis wat ons doen. Dis wat ons doen. Dis hoe dit gaan met ons soos dit gaan. Maar as die pastoor kom, dan maak hy koek en tee en koffie, haal jou beste blerrie koppies uit en al hierdie goed. Maar wanneer by God kom, se werke en hierdie goed, dan haal ons die skrap uit en ons gee dit vir God. Die pastoor is niemand nie, mense. Hy's 'n mens soos jy. Hy is niks spesiaal nie. Hy het miskien nog 'n keer meer foute as jy. Doen wat die woord van God sê om te doen. Bring die beste na God. Gee die beste vir God.
My seun, moet dit nie van hom agstaan wanneer die Here jou reg help nie. Moenie jou verset wanneer hy jou tereg wys nie. Met ander woorde, wanneer God, die woord van God kom en hy help jou reg, moenie kwaad word en sê, maar wie is jy om vir my te sê nie? Dis die woord van God. Jy sien, ons kom nie om te oordeel nie. Ons kom om te sê, wat sê die Here van dit? Kom ons kyk, broer. So as jy, wat sê die woord van die Here van? Kom ons vat 'n maklik ding, boerery. Kom ek wys jou wat sê die Here van dit. Dis verkeerd. Kom ons lees saam. Wat verstaan jy onder hierdie ding? Hoor hierso, vers 13. Wil jy met in jou Bybel merk? Die mens wat wysheid kry, is gelukkig. Is jy ongelukkig in jou lewe? Kry die wysheid van God in jou lewe. Hy sê dit, die mens wat wysheid kry, is gelukkig. Wat is hierdie wysheid? The Holy Spirit. Wanneer die Holy Spirit in my en jou beweeg, dan begin ons die wysheid gee, want hy sê, ek sal jou leer, ek sal jou vertroos, ek sal jou wys, ek sal jou al hierdie goed openbaar. Want Jesus het dit ook vir ons gesê, ek sal vir julle 'n trooster stuur. En hy sal vir julle 'n counselor wees, 'n leidsman, en dan noem hy 'n paar goed. En hy sal julle lei in die waarheid. Die waarheid is die wysheid van God. Dit gaan goed met die mens wat insig kry. Wysheid het meer voordele as geld. As jy nie wysheid het nie, kan jy die wêreld se geld hê, dan beteken dit niks vir jou nie. Hoekom sê hy dit? Wie kan my antwoord? En ek het gebid oor die vers, Here, wat sê jy vir my hierso? Jy sien, wanneer jy geld het en jy spandeer dit wys in die koninkryk van God, wat God se wil is vir jou, het jy daai geld verdien? Jy verdien niks. Ek verdien niks. Dis deur God se genade dat ek en jy dit het, mense. Ek wil dit vir jou sê. Net so vinnig soos jy dit kry, kan God dit wegvat. Net so vinnig. Dis hoekom hy sê, wysheid het meer voordele as geld. So wanneer jy wysheid van God het, is daar meer belonings vir jou, as die een wat miskien 'n biljoen rand in die bank het. Hy het geld in die bank, maar hy het nie joy nie, hy het nie vrede nie, hy het nie vreugde nie, hy het nie 'n familie nie. Daar's niks wat hy kom huis toe, na 'n mooi penthouse as jy in die flieks kyk, en dis net drankborrels en al die goed, en hy sit daar op die stoel en hy sê, ek is so eensaam. Jy sien, want die parties is verby. Hy kom nou na die reality toe, van die waarheid, en hy stap in 'n eensame plekke, want God is nie in sy lewe nie. Haar beloning is meer werd as goud. Wysheid het meer waarde as edelstene. Hoor wat sê Salomo, hy skryf dit hierso. En hy het tog die wysheid van God gekry, en hy was die rykste man ooit, en hy kom en hy skryf hierdie goed, want hy besef, maar ek kan al hierdie goed hê, maar as ek nie God se wysheid het nie, beteken dit niks in my lewe nie. As ek nie God het nie, dan het ek niks in my lewe nie. Al het ek al die geld in die wêreld, dan is ek nog steeds eensaam en verlore. Met die een hand gee wysheid 'n lang lewe, met die ander hand rykdom en eer. Is dit nie awesome nie? Met die een hand gee wysheid wanneer jy wysheid het. Kry jy 'n lang lewe. Hoekom? Want jy leef in die wysheid van God. Jy leef in die wil van die Here. Jy doen die wil van God. Jy saai op goeie grond. Jy vat die woord na die mense wat die woord van God nie ken nie. En met die ander hand rykdom en eer. Wysheid maak 'n mens gelukkig. Wie dit volg, beleef vrede. Wysheid maak 'n mens gelukkig. Why?
The Holy Spirit is the joy of God. Wanneer jy gedoop word en jy ontvang die Gees van God, dan is asof wat so babbel binne in jou. En jy begin net babbel en babbel in jou. Dit is die joy van die Here wat in jou is. Amen? Vir die wat daarop vashou, is dit 'n boom van die lewe. So as jy aan wysheid vashou, is dit die boom van die lewe. You will have a good life. If you read the Word of God with wisdom. And you will have a good and a prosper life. Vers 19. Die Here het die aarde met wysheid op sy plek neergesit. En ons het nou die aand in die DVD gekyk. Elke planeet draai op sy eie as, in sy eie manier, op sy eie spoed, met wysheid. Want hulle het gesê, as die een vinniger draai as die ander, gaan dit 'n konsekwent hê op die hele stelsel. Maar God het so baie wysheid, dat hy alles met een slag in existence geplaas het, met God se wysheid. Soveel wysheid het God. En wie is God? Jou pa. My pa. Sien, God is jou pa. En hy is my pa. Ek lees Pastor Koos vanoggend. Ek sê, die woord sê daarso. Hy sê, moenie julle kom, ek gaan my eie woorde gebruik, kom brek oor, ek het 'n geestelike pa nie. Hy sê, jy is net een pa, as net een vader, en dis die Vader wat in die hemel is. Jy sien, ons is so maklik om sê, maar hierdie ou is my geestelike pa, en hierdie ou is my geestelike pa, en hierdie ou is my geestelike pa, en ons begin die persone begin aanbid. Die een wat die heelal gemaak het in 'n oomblik. Hierdie is sy woord. Dit is wat ek volg. Dit is wat ek toepas in my lewe, so ver as wat ek kan. En ek wil hê jy moet vanoggend dit hoor en vanoggend dit vat. Vanoggend dit deel maak van jou hart, sodat jy joy en bubbly kan kry in jou. Moenie teen die omstandighede vaskyk nie. Die duiwel is 'n leenaar, mense. Die duiwel vertel jou al hierdie goed. Weet jy wat, hy steel jou joy. O, maar Suid-Afrika gaan dit en Suid-Afrika gaan dit en Suid-Afrika gaan dit. Sê, my God is in control. En hy sit nog steeds op die troon. En hy regeer van bo na hier. En hy is in beheer. Amen? Jy sal mal word as jy na al die goed kyk, man. Die nuus en die propaganda en hierdie koerant en die en daai en die moord en die roof en goed. Begin die woord van lewe, die Here in jou kry sodat jy kan lewe het. Psalm 91 gaan lees 'n bietjie by die huis. Vers 21. My seun, moenie taak en oorleg uit die oog verloor nie. Hou altyd daaraan vas. Dit sal jou lewe verryk en eer en agting vir jou bring. Jou pad sal veilig wees. Jy sal niks struikel nie. Jy sal kan gaan slaap sonder om bang te wees. Jy sal rustig kan bly slaap. Slaap jy nie lekker nie? Slaap jy onrustig? Kry die wysheid van God. Kry die wysheid van God in jou. Hy sê dan sy woord, hy sê die wat wysheid nodig het, die wat wysheid wil hê, vra my en ek sal vir jou gee. So maklik. Lord, I need wisdom. I send it down for you, my son. I give it to you freely. I bless you with wisdom. Hy sê so vers 25, jy hoef nie bang te wees dat teëspoed jou skielik sal tref nie.
die pile wat so van een kant afkom, en van die kant afkom, en van die kant afkom. Wanneer jy in die wysheid van God begin leef, met ander woorde, in die pad en die wil van die Here beweeg, dan sal God jou beskerm teen hierdie goed. En dan kan jy sê, maar die goed tref ons. Man, as jy begin doen wat die Here vir my en jou sê, gaan daar dalk 'n pyl jou tref, maar weet jy wat, die Here is nog steeds in beheer. Jy sal daar deurkom. Hoor wat sê hierso. Die rampe vir 'n slegte mens bedoel sal nie oor jou kom nie. Die goed wat die mense spreek oor jou, die slegte mense spreek oor jou, sal nie oor jou kom nie. Die Here is jou beskermer. Hy sal sorg dat jy nie in 'n struik trap nie. Hoeveel keer stel mense strikke vir jou? Mense wat naby jou is. Die mense daar ver staan nie strikke vir jou nie, mens. Dat ek vir jou sê, dis jou familie, jou vriende, die mense rondom jou wat jou in jou rug steek. Nie daai mense daar buite nie. Dis mense rondom jou. Die mense wat jy so vertrou en hierdie goed. Dis hulle wat vir jou strikke stel. Moenie wag op die goed om goed te doen nie. Vir iemand wat dit nodig het nie. Veral as dit vir jou moontlik is om dit te doen. En dit het my getref. Toe ek dit lees, het my getref. Hoekom as wil ons altyd eers goed doen, dat iemand ons moet kom vra? As jy sien iemand sukkel, moet jy tog die Here se liefde en genade en wysheid in jou hê om te sê, maar ek sien hierdie persoon sukkel en maak nie saak waarmee hy sukkel nie. En na hom toe gaan en sê, hoorie, ek wil graag saam met jou bid. Hoorie, ek sien jy het nie kos nie. Ek sien julle, kan ek vir jou 'n kospakkie gee? Of jy weet, man, die Here praat met jou. Maar nou sê ek wil wag tot hulle na my toe kom. Hoekom? Want ek wil die Heer kry. Hulle moet my nou eers kom vra. Hy sê so, man, hoekom moet jy wag tot die mense jou moet kom vra? Hoekom doen jy nie iets uit liefde uit nie? Uit wysheid. Hy sê, moenie vir jou buurman sê, gaan weg nie, en kom môre weer, dan sal ek jou help. Met ander woorde, I'm better than you. I'm not going to help you now. Come back tomorrow. Then I will help you. Come back tomorrow. Hoekom wil jy moet terugkom môre? Hoekom help jy hom nie nou nie? Moenie 'n plan beraam teen iemand wat vol vertroue by jou woon nie. Doen ons dit nie? Moenie 'n plan beraam teen iemand wat vol vertroue by jou woon nie. Wow. Ek het al hierdie planne en dinge teen hierdie ou. Hy vertrou my so lekker, maar gaan vir hom vang, boetie. 20 jaar terug het hy dit al my gedoen. Ek maak hom mak en ek gaan vir hom terugkry. Steen die woord van die Here, mense. Moenie 'n plan beraam teen mense wat by jou woon, of mense wat jy ken, of mense wat naby is. Nie is teen niemand nie. Moenie soos die wêreld raak nie. Moenie sommer rusie soek met iemand wat jou nie kwaad aangedoen het nie. Moenie jaloers wees op iemand wat geweld gebruik nie. Moenie ook maak soos hy nie. Die Here het 'n afkeer van skelms, maar neem mense wat reg lewe in sy vertroue. So wanneer jy reg lewe, neem God jou. God neem jou in sy vertroue. Met ander woorde, hy sê, ek sit my vertroue in jou. Is dit nie awesome nie? Dat God sê, ek sit my vertroue in jou. Ek gaan jou vertrou met dit wat ek vir jou gee. Die geskenk wat ek jou gee, die anointing wat ek jou gee, kan ek jou mee vertrou.
En dis hoekom ek sê, ek en jy moet nie oordeel nie. Hoor wat sê die Here, die vloek van die Here rus op die huis van die goddelose, maar hy wat opreg lewe, seën hy. God seën en God oordeel, nie jy of ek nie. Ek en jy kan nie die eer kry, vereniging van die twee nie. Hoor hierdie een, hy dryf die spot met die mense wat anders spot. So as jy aan mense sekere goed doen, God gaan dit aan jou doen. Wanneer jy iemand spot, sal God met jou spot. So as jy iemand nakom, moenie dink jy gaan wegkom nie, want wat jy saai, gaan jy maai. En ek het hierdie preek gedoen, want as Kersfees mense, dis 'n opgewonde tyd in ons lewe. Ons verlosser is gebore. Ons moet joy en vrede in ons hart hê. Ons moet begin daai dinge doen om te sê, Here, gee my die wysheid sodat ons hierdie tyd, spesiaal in hierdie tyd kan kyk. Wys my mense wat deur 'n moeilike tyd gaan, mense wat nie kos in hulle huis het nie. Here, dat ons vir hulle kos kan vat. Here, dat jy vir ons die wysheid gee dat ons hulle kan bless in U naam. Want God sê, ek het jou gebless om 'n blessing te wees. Wanneer laas het jy iemand gebless? Dan praat die Here met jou en sê, maar Here, ek gaan nie daai ou nou bless nie. Want ek weet nie wat gaan volgende maand gebeur met my werk nie. Wat sê jy vir God? Here, ek vertrou jou nie. Hy is goed vir hulle wat nederig is. Nie vol van hulle self nie. Wyse mense word vereer. Dwaase mense kom in die skande. En dis die woord van die Here. Ek wil vir jou sê, as jy die blessings en die goeie goed van God wil ervaar in jou lewe, begin die wysheid van God in jou lewe kry. Begin dit uitleef. Begin dit deel maak van jou leefstyl. Moenie dink dis jy nie, dis God. Dwaase mense gee eer aan hulle self. You know what? Last week I prayed for that guy. You know. And when I was finished praying for this guy, but let me tell you, first I took some oil and I put oil on his head and I tell a whole story, and when I lay my hands upon him, when I was finished praying, the man was healed. Yo, I'm anointed. There was no God, no Jesus. It's me and me and me alone. Where's God? God is the healer. God is the healer. Me and you are nothing. Nothing. Ons is sy piontjies wat hy kan gebruik op die aarde. Hy sê, ek het jou geanoint I anointed you to be. Daar is ons ding. Om uit te gaan, om disippels te maak, om mense te doop in die naam van Jesus. Nie in die naam van Koos nie, in die naam van Jesus. Ons begin die wysheid van God in ons lewens kry. Dis nie ek nie, dis nie jy nie, it's God. God got the wisdom. God's got the power. God is the healer. God is the provider. God is what you need in your life. The Holy Spirit is what you need inside, that show you the right and the wrong, and lead you. Without the Holy Spirit, you are lost. If you don't have the Holy Spirit in you, you are lost. Want Jesus het gesê, ek gaan na my Vader om vir julle plek voor te berei en ek gee vir julle Heilige Gees om julle te lei. As ons nie Heilige Gees het nie, mense, dan is ons verlore. Lees vir my gou in die Engelse Bybel, Johannes 14, vers 15 en 16. Weet jy, Mike?
Vers 15. 15 en 16. Dis van Mike. Yes, I will grant, I myself will do for you whatever you ask in my name, as representing all that I am. If you really love me, you will keep and obey my commandments. And I will ask the Father, and he will give you another comforter, a counselor, a helper, an intercessor, advocate, strengthener, and standby, that he may remain with you forever. Amen. Jesus sê wanneer ek gaan ek my pa vra om vir julle te stuur, om julle te help, om julle te lei, om alles vir julle te gee. So ons moet hom nooi om in ons te kom bly. Romeine 10 vers 9 tot 10. Kom bly in my. Here, ek bly met my mond en ek glo met my hart. Mense, dit is so maklik om dit te doen. Hoekom doen ons dit nie? Of ons doen dit en dan vergeet ons van dit. En dan kry ons nie, ons ontvang nie die volheid wat God vir my en jou het nie. As ons moet gaan lees in Deuteronomium 28, wat is die beloftes wat God vir ons het? Mense, dan gaan ons hare rys, want dit is wat God vir ons het. Maar ons moet in die wysheid van God begin lewe. Ons moet die wysheid van God najag. Ons moet nie die wêreld najag nie. Ons moet God soek. Amen? Ek weet dis vakansietyd, ek weet baie mense is weg, maar ek weet ook daar's baie mense wat nou dalk by die huis sit en sê, okay, ons het nou lekker lang naweek, ons gaan bietjie rus. Ek hoop nie God sê eendag vir my, hoor ek het 'n lang naweek, ek gaan rus nie. En dan kom Jesus om ons te kom haal nie. Ek hoop nie dit gebeur wanneer ek op my lazy boy sit nie. En volgende jaar gaan ek 'n preek oor Revelation. En ek en pastoors ons gaan weer te maak, ons gaan deur daai hele boek werk. Ek dink dit is tyd dat ons as kerk dit hoor. Revelation, wat sê die Here oor wat gaan gebeur? En dis nie om mense bang te praat nie, dis om mense te wys hoe naby ons aan die einde is, hoe naby die trompet is om te blaas, sodat ons koning kan terugkom. Jesus kan terugkom om ons te kom haal, om te vat daar waar hy gegaan het om vir ons 'n plek voor te berei. Ek dink dit is tyd dat ons begin besef. Amen? Kom ons staan.